Ons gaan, gaan daar begin in Hebreërs hoofstuk 5 van vers 8 af, dink ek. So julle kan die hele gedeelte gaan lees, ek doen het net om het iets vir julle te wys. Ek lees uit die Afrikaanse Bybel uit, so julle kan maar volg in dit wat julle het. Vers 8. Hy al was hy die seun het gehoorzaamheid geleer uit wat hy gelei het. En nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat om gehoorzaam is, een bewerker van ewige saligheid geword. So, nadat hy volmaak is, nadat hy dit volbring het, waarvoor die Vader om gestuur het, het hy vir ons een bewerker van ewige saligheid geword. So, ons saligheid is een ewige ding. Dit is nie iets wat verander van dag tot dag nie. Dit gaan, het niks met my posities te doen nie, dit het met sy posities te doen. Dit is wat hy volbring het en wat hy gedoen het. En is deur God genoem een hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Nou, ek het die hele reeks gepreek vir Melchisedek, so my ouwens sal bykie meer oor herhaling van goed, want dit het eintlik met Melchisedek baie te doen en met die nieuwe orde. Waarvan ons veel het, veel te sê het, wat swaar is om te verklaar, omdat julle traag geword het om te hoor. Nou, daar is sekere goed in die woord, wat die ou sommer maklik kry, en die maklike goed wat basis is, en ek dink vir 2000 jaar het die kerk by sekere goed stilgestaan, ek is nie so oud nie, so ek sal nie rarig weet nie, maar as ons na die geskiedenis kyk, dan sien ons, daar is basisse goed, waar hulle die hele tyd praat en draai en so aan. En as jy kyk na ouwens en bybelstudies en goed wat ouwens doen, is dit al hierdie goed wat ons nou gaan lees. En dis hoekom hy dit hierdie vir hulle vertel, want hulle het so, dit wat hulle vir hulle vertel is swaar om te verklaar. Dit beteken dit is nie van hierdie dimensie. Dit is nie goed wat alledaags is en waar ons die hele tyd gewoond is en wat maklik is. As ek oor sekere goed praat en jy dit nou al gehoor en so aan, kan jy koffie drink en jy kan 'n broodjie eet en jy kan daar kan ander goed dink, jy gaan nog steeds vang wat gesê word, maar as ek bietjie ander goed begin sê, gaan jy moet luister, anders gaan jy mis wat ek sê. So daar is sekere goed wat swaar is om te verklaar, swaar is om te hoor, omdat dit goed is waar ons nie gewoond is nie. Dit is nie goed wat ons elke dag hoor nie, dit is soos 'n nuwe ding. En dan sê jy, okay, ek het nou nog nie dit gehoor nie, en dan wil jy dit weer hoor, of jy op godsdien spring op, want jy dit nog nie gehoor nie, en jy dink dit staan nie in die Bybel nie. En dis hoekom ek regte fondasie wil lê, want baie goed van die goed wat ek gaan sê, moet jy hoor uit 'n ander oogpunt, en uit die oogpunt van wat Jesus kom doen het. So hy sê vir hulle van hierdie, so hierdie gaan oor die story van Melchisedek en wat hy gedoen het, en sê hy vir hulle, dit is swaar om te verklaar, omdat julle traag geword het, om te hoor. Want hoewel hulle vanwe die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woord van God moet leer. Hy sê eintlik vir hulle, julle het al hierdie goed gehoor en julle moet nou leraars wees van die goed wat nie verklaar kon word nie, van die goed wat ook vertel moes word, maar julle het te swaar gehoor om te, dit het vir julle te swaar geword om hierdie goed te verklaar en al hierdie goed, want daar is iets anders wat hulle gehoor het, wat vir hulle moeilik was. So vanweer die tyd moes julle hierdie goed al geleer het, maar julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Dit is baie belangrik dat hulle het weer behoefte aan melk, so ons gaan sien wat melk is. Nou, dit beteken, melk is baie lekkerder om in te kry, vanaams as jy nog 'n kind is of 'n kleintjie is, maar as jy groter geword het, dan het jy vaste spys nodig. So, hy sê eintlik hierso vir hulle, julle het nie opgegroei nie, julle drink nog melk, julle het nog behoefte aan melk, want elkeen wat melk gebruik, is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Hulle sal weer die woord sê, so ek gooi maar net goed in, soos wat die Here met my praat in die woord.
So hy sê, toe ek 'n kind was, het ek gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind en gepraat soos 'n kind. Gepraat soos 'n kind, geredeneer en gedink soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n volwasse is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Dit staan daar in 1 Korintiërs 13:14 daarom. Wat hy van die tale praat, waar hy van die gawes praat, en dan sê hy, hierdie goed is daar, en dan sê hy, maar wanneer die volmaakte gekom het, dan sal hierdie goed tot niet gaan. Ek het gekend en deel in al hierdie goed. So, daar's die gawes, daar's goed wat ten dele is, wat vir kinders is, wat kinderkos is, waaroor Christene vandag nog nie saamstem nie, waaroor Christene vandag nog val, en nie kan oor praat nie, dan gaan dit oor 'n argument en al hierdie goed, want dit is 'n bewys dat ons nog, as ons so is en dit doen, is ons nog kinders. So dieselfde is hier, so hy sê, daar is melkkos hier, so dit beteken, daar is vlakke van kindskap, seenskap en vaderskap of ouerskap. So as ons 'n kind is, dink ons soos 'n kind, ons praat soos 'n kind, ons redeneer soos 'n kind, jy weet daar is hierdie gestryery, al hierdie goed, ons is vleeslik, Paulus kom ook, hy sê, is julle nie vleeslik as julle sê, die een is van Apollos, ek is van Paulus, ek is van daai, en jy weet, ek luister na hierdie ou, ek luister na daai ou, al hierdie goed. Ons is soveel, daar is soveel winde van goeders, maar hy wil hê ons moet opgroei, hy wil eintlik gehad het, ons moet groter word. Nou hierdie is baie lang terug. Dis nie in ons era vir ons geskryf nie. So as hulle in daai tyd al moes volwasse gewees het, wil ek vir jou sê vandag, my hart skree toe die Here met my praat, toe sê ek, ek ry vandag winkel toe, ek was so in 'n toestand toe ek die mense sien op die sypaadjie sit en hulle almal bid en hulle almal vra en daar is soveel behoefte. En jy weet, ons hoor al hierdie goeders wat geskryf word deur die ministers, jy weet wat die kerk niks beteken nie en hulle gaan die kerke toemaak want die kerk het nie 'n antwoord nie en vir 2000 jaar was die kerk besig en daar is nie 'n antwoord nie. En jy hoor al hierdie goed en jy hoor van die ouens wat gegaan het om die geeste te raadpleeg, jy weet die ancestors en al hierdie goed en jy weet, maar God is die antwoord, jy weet dat ons loop rond met die Heilige Gees in ons, met die fullness of the Godhead dwelleth bodily in us. Ons loop met hierdie antwoord, ons kan eintlik iets doen, maar wat doen ons? En my hart gaan so uit, en, want toe ek nou klaar die woord en ek weet wat die Here wil praat en ek sê vir die Here, ons is nou al so ver, ons moes lank al in volwassenheid in beweeg het, maar as ons na hierdie stukkie kyk en ons wil ons self kwalificeer, dan gaan ons sien, wie is ons nou eintlik? Dan sê hy, maar vaste spyse is vir volwassenes, vir die wat geestes vermoëns besit, deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. Nou hierdie is 'n sleutelskrif, dis waar ons vanaand baie gaan praat. So daai beteken glad nie as wat ons dink nie. Dan sê hy, daarom moet ons nie bly vir hoofstuk 6 by die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar na die volmaaktheid voortgaan. So gaan vorentoe. Moenie dink jy stak. Dan stay stuck in something. Nou kom ons kyk waar sê hy moet ons nie bly nie. Sonder om weer die fondamente lê van die bekering uit dooie werke en van die geloof van God. Nou daai is baie belangrik, die bekering van dooie werke. Jy kan daai dooie werke kan jy onderstreep omkring. Dis 'n sleutel. Daai is 'n sleutel in vers 14. Daai van goed en kwaad is 'n sleutel. Van die leer van die doop en van handoplegging en van die opstanding uit die dode en van die ewige oordeel. Ek was so convicted toe ek die lees en dis hoekom ek besluit het, well, that's it. I will not go to this back to this again, want dit is die goed wat ons na die afgelope tyd nou bietjie na gekyk het, jy weet, handoplegging en die Heilige Geeskrag en in die doop en al hierdie goed, dit is waarom die kerk draai. En ek sê vir die Here, hoekom is dit so? En hy sê, want niemand druk deur om na volmaaktheid voort te gaan nie. It's time for us to press through in that which Christ has paid for us. Jy sien, en dis hoekom ons in hierdie tyd is van lockdown, waar die Here eintlik ons tyd kan kry, want hy wil hê ons moet deurdruk. Hy wil nie hê ons moet gefokus wees op die ander goed
wat die vijand gebruik het, omdat jy het ons begin het, net het ek vir julle gelees, die stukkie van Abby Lewis, of wat ook al wat gesê het, die duivel het probeer nie om families by mekaar weg te hou, en al die goed, maar die Here het die hele ding, omdat jy die stukkie wat ek vir julle gelees het. Maar God het gekom en wat hij zal gebruiken in die tijd wat ons gelokdown is. Dat hij ons bij elkaar zal brengen, dat hij ons weer bij ons zal brengen. En al die omstandigheden zal hij gebruiken tot ons voordeel. En ek glo die Here sê vanavond, want ik preek niet net nie, maar aangezien die Here gesê het, dat I am a prophet, so die woord is ook profetie. So as ek met julle praat, het baie goed profeties wat ek vir julle sê. So it's time. Die Here sê dit is tyd wat ons laat iemand deurdruk na volwassenheid. Jy weet, ons kleinkindertjies laat allemaal wissel hulle tanden, want hulle drink nie meer melk nie, en hulle het nie meer, hulle tandjies val uit, hoekom, want hulle begin alles harder kos eet, en word volwassen, en groei op, van baba, van kindskap, is hulle nou besig om op te groei, en deel van dit is, jy kry sterker tanden, zodat je harder goed kan kou, en die Here wil vir ons goed gee, laat ons kan voortgaan na dit wat hy vir ons het. En daai goed is die dieptes van God. En hy sê die gees van God ondersoek die dieptes van God. Wie weet wat in die mens aangaan behalwe God en hy weet ook wat in ons aangaan. So if we want to get the deeper things, we need to dig down. Wanneer ons in die dieper goed wil ingaan, moet ons meer tyd spandeer, moet ons ingaan, moet ons gaan grou, moet ons daai soos Salomi gepraat het van die goud. Daar is sommige goud wat rondgeleid, hulle noem het nuggets wat die ouens opgetel het, maar dit word vinnig, jy het nie nodig om baie te delf vir dit nie, jy kry dit vinnig en gaan goud doodgemaak word vir dit, dit is die cowboys daar in die US, dit is wat hulle gedoen het, want die goud sommer daar in die rivier gespoel en het daar gekry. Maar as jy regte goud kry, moet jy een skag sing soos by ons, wat daar baie goud is, wat dit nie sommer net goud is wat daar in die rivierkie afspoel nie. En baie goud, as jy dit kry, moet jy gaan soek, het baie werk, om dit in die hande te kry, en dit is die diep goed, dit is die true riches, die goed wat so diep is, waarvoor ons moet gaan soek. So dit vat bietjie iets van ons. So wat hy hierso sê, en dit is net ter begin om vir julle te wys, hoekom ek hierdie woord met julle gaan praat. So met ons ouens het ek bietjie, ons groepie in Pretoria het ek bietjie oor Melchisedek, het ons baie gepraat, so hulle sal bietjie van het herken, maar allemaal weet het nie, en in dit het die Here van my in die week na iets anders toegevat, en net iets my oopgemaak, en terwijl ek nou dit kyk, het hy nog iets anders oopgemaak. Salome het eindelijk omsoek, sy sê, hey, jy moet klaar kry, toe sê ek, ek voel so, dit is so download in my, voel of my kop gaan ontplof. Ek is soveel goed, ek skryf net, ek het soos bladsye vol, wat ek net skryf, en die Here net die goed so by mekaar sit, en dis hoekom ek sê, gaan my tyd vat, en stadig vat, so dit begin by, daar is, een volmaaktheid, waarna toe ons moet gaan, wat hy vir ons het, hy wil nie hee, hy, vanwe die tyd, dit beteken, ons moet ingaan, ons het al opgegroei, hy wil nie hee, ons moet meer soos kinders optree nie, ons moet voortgaan, en dan sien ons, as ons soos kinders optree, as ons by basisse goed bly, moet ons nou, hoe moet ons doop, 3 keer, 2 keer, wanneer moet ek gedoop word, moet ek gedoop word, moet ek handen opgelê kry om die Heilige Gees ontvang, wat al die goed waarmee mense besig is, die basiese fundament goed van Christenskap. Daai goed moet ons nou al onder die knie gekry het, ons moet eintlik glad nie daaroor praat nie, want ons moet so besig wees met dit wat groot mense mee besig is. Nou wil ek net sê, julle sal verstaan wat ek praat, waarmee is groot mense besig? So hy kom, hy sê, ek sta my nie deur en ek klop en ek wil inkom om met jou maaltijd te hou. Hulle is besig met meer intieme goed maaltijd te hou, liefde kry, te sê ek is lief vir jou en verhouding te opereer. En die Here wil daai verhouding, dis die herstel om ons terug te vat in die verhouding met hom. So wanneer ons een studie van die woord maak, dan kan ons sien, daar is een nieuwe weg wat die Here kon bepaal het vir ons. Toe ek gepreek het oor die weg, want dis wat die Here vir my gesê, die boek wat ek moet skryf, toe ek dink ek het julle al verteld, gaan Google ek the way, want ek wou oor die weg gepraat het, toe sien ek daar lang terug het een katholieke priester oor die weg gepraat. Sê ek, Here, verander maar my boek,
Ek wil nie in daai goed val nie, maar dis my hartklop, dis dit waarop ek fokus, waarmee ek besig is, is die weg wat die Here vir ons het, die nuwe weg wat hy vir ons het, en ek ondersoek die woord om te kyk, wat is hierdie nuwe weg, wat is hierdie nuwe weg. Ek wil vanaand vir jou sê, ons gaan nader na dit kom, na dit toe kom, na die waarheid van wat die weg is. Want as ons lees, die woord is vir ons geskryf, is eintlik die basiese goed daar. Ons lees baie min van die ander goed. Hierdie goed wat hy daarvan praat, van Melchisedek, is daar een hoofstuk in Hebreërs wat ons gaan sien, en van die nuwe weg, dit wat eintlik moes aangaan, is daar baie min van. En hoekom is dit so? Want dit het alles met die Heilige Gees te doen, wat ons sou kom leer aangaande Jesus, en van die dinge wat sou kom. En daai goed is nie geskryf nie, want ons is nou mos baie jare later, wat daar goed gebeur het, en in ons elke lewe gebeur daar goed, soos wat daar in die disippels se lewens goed gebeur het. En elkeen van ons kan eintlik 'n boek gaan skryf, en kan jy daai boek van jou uithaal en gaan skryf hoe die Here met jou werk. Dit is alles goed wat getuienis is, soos wat daar getuienis in die woord is. Ek sê nie dis die woord nie, ek sê dit is alles goed wat die Heilige Gees vir ons bring, wat ons moet leer, wat ons moet vat na 'n ander dimensie toe. So ons kan nie net sê, okay, ek bly by die fondasie goed nie, want dan gaan ons die hele tyd 'n begeerte hê om melk te drink. Ons moet nie 'n begeerte net hê om melk te drink nie. So toe ek na hierdie goed gekyk het, die Here vir my gesê in die Nuwe Testament, wat nog in die ouwe was, so Matteus, Markus en Lukas en Johannes, praat hy van die ouwe en dis 'n transisie na die nuwe toe, na dit wat hy sou kom doen het. So toe sê hy vir die mense, daar's 'n weg wat vir die mense reg lyk, maar die wee daarvan, of die einde daarvan is die dood. En daar's 'n ander weg wat mense gaan soek, maar min gaan dit vind. En dit het presies met dit te doen. Dit is nie die een het met sonde te doen, die weg wat reg lyk, is die groot breë weg van sonde en van die wet wat julle nou sal verstaan. En die ander weg, die dun weg, is die een wat bin mense sal dit vind, want jy gaan dit self soek. Right. So van hierdie weg praat hy baie, en van die weg van die dood. Julle kan Romeine gaan lees, studie van Romeine maak, hier van Romeine hoofstuk 4 af, Hebreërs van die van 4 af, en 2 Korintiërs hoofstuk 3 en alles, praat van die wettiese, praat van die dood, praat van die weg van die dood. Julle weet, hulle het gekom, hulle gesê, dit wat ons bring, dit wat die wettiese is, daai is dood wat ons vir julle bring, maar die Here se woord is gees en dit is lewe. Okay. So as daar herstel gekom het, dan beteken dit, hy vat ons terug na die oorspronklike, Salomie hou baie daarvan om daaroor te praat, het by kamp en goed praat sy van die herstel, sy het nou weer, het sy donderdag oor die herstel gepraat, en so die herstel is om ons terug te vat, na, as iets herstel word, dan beteken dit, het gaan terug na die oorspronklike toe, so dit gaan terug na die tuin toe, na dit wat Jesus vir ons gedoen het, terug, na Vader toe, na Adonai toe, terug na waar hy met ons gewandel het. So die hele iets was, die Here wou dit wat gebreek was, waar hy terugbring. So terwyl ek na dit kyk, toe sien ek in die Here, sit my aandag op hierdie van hoofstuk 14, in hoofstuk 5, sê hy vers 14. Maar vaste spys is vir die volwassenes. Wat Jesus vermoëns besit. So ons moet, as ons volwasse is, het ons Jesus vermoëns wat ons besit deur die gewoonte geoefen. So dis nie 'n ding wat sommer net gebeur nie, dit beteken dis 'n oefening. Ons moet deur gewoonte geoefen wees om goed van kwaad te onderskei. Ek het altyd gedink, hierdie gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei, beteken dat, okay, ek moet weet, ek mag nie dit doen nie, ek mag daai doen, allei goed, en toe ek dit kyk na dit toe, gaan dan net, en ek glo dit is die Here wat net hierdie ding vir my oopgemaak het, waar kom goed en kwaad vandaan, waar lees ons eerste van dit? Julle sal weet, dit is in Genesis, nê? So Genesis sê hy vir ons,
van die boek van die lewe, praat hy daar van die boek van die lewe. Ach, die boom, nie die boek nie, jammer, die boom. So julle weet, Genesis 2, Genesis 3, hier het 'n boom geplant in die tuin en vir hulle gesê, in die middel van die tuin, daar in hoofstuk 2 vers 9, en die Heere God het allerhande bome uit die grond laat uitspreek, begeerlik om te sien en goed om van te eet. Begeerlik is 'n sleutel en goed om van te eet. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van kennis van goed en kwaad. So daar is twee goed, twee bome. Boom van die lewe, boom van die kennis van goed en kwaad. Toe weet julle wat het gebeur, hulle het geëet van die boom van die kennis van goed en kwaad, waar die duivel vir hulle in hoofstuk 3 met hulle praat, en sê nee, julle sal soos God word. Hy sê daar, en ons kan daar in vers 4, of sy sê vir die duivel in 3 vers 3, julle in die tweede gedeelte, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet, dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Hierdie is die waarheid, dis nie alleen nie, want hoor hier, so kyk aan vers 22. Toe sê die Heere God, dit is net nadat hy, toe sê die Heere God, nou het die mens geword soos een van ons, deur goed en kwaad te ken. Hulle was in die beeld van God geskape, maar wat hulle nie geweet het nie, hulle het nie goed en kwaad geken nie. So dit beteken, God ken goed en kwaad. God is net, doen net goed, maar hy ken goed en kwaad. Hierdie is so belangrijk, het gaan vir ons ietsie oopmaak, omdat ons delf en gaan kyk, dan sê hy, as hy nou maar sy hand uitsteek, en ook van die boom van die lewe neem, en eet en lewe in ewigheid nie. So toe stuur die Heere God om weg uit die tuin van Eden, om die grond te bewerk. Nee, maar hy het daar engel gesit met een swaard wat flikker, sodat hulle nie kan teruggaan na die boom toe nie. Dat hulle nie kan gaan eet van die boom van die lewe nie. So dit beteken, dit het 'n groter betekenis as wat ons tot nou toe gedink het. Okay, Adam en Eva het gesondig, dit het ons in sonde gedompel, en toe is hy die tuin uitgegooi, en toe kom Jesus, en hy betaal vir ons 'n prys, en nou is ons gered, en nou gaan ons, en ons is Christene, en ons dwaal rond in die fondasiegoed van Christenskap. In plaas van om te word, dit wat hy wou gehad het. So toe hulle gesondig het, toe beloof hulle, daar kom een saad wat die duivelse kop gaan vermorsel. Wat die ding gaan omdraai, wat die oorspronklike iets wat in die tuin was, gaan verander en het terugbring na wat die Heere wou gehad het. So Romeine, van Romeine 3 af, is net, ek dink ons moet daar gaan lees. So ek gaan bykie lees, want ek het boeke gelees, en hier soveel goed hierin, maar julle moet dit sien. Ek weet julle ken dit, maar ons gaan net sulke stikkies uithaal, so ons gaan nie alles lees nie, ek gaan net kyk waar my oog vang, wat sekere goed net wil uithaal, dat julle dit hoor. So daarvan Romeine 3 af, ek dink daar is so van vers 21, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar, sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig, die geregtigheid namelijk van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor ons almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie, want ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. So ons almal het gesondig in Adam, die heerlikheid het ons gesien, dis die lig, het Salome van gepraat van die lig wat op ons is, so ons was bekleed, dit is eintlik die klere, hulle het klere aangehad, na hulle gesondig het, is die klere weg of die lig is weg, te sien hulle is naak, want hulle het nie meer die heerlikheid gehad. Want allemaal is aan die heerlijkheid van God, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Jesus Christus is. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof
om sy geregtigheid te wys, deurdat hy die sonde ongestraf laat bly het, wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God, om sy geregtigheid te toon in die teenswoordige tyd. So God wil kom wys, hy is regverdig in die tyd waarin ons lewe. So baie van ons, wanneer ons terugdink in die duivel, bring partykeer gedagtes in ons eie gedagtes partykeer ook, maar ek dink hy bring het om vir ons te sê, is dit nie onregverdig nie, jy is in sonde gebore, jy het nie eens 'n keuse gehad of jy die Here wou dien nie. Maar jy, omdat Adam gesondag het, lekker, nou is jy 'n sondaar. En eendag het ek vir die Here gesê, is onregverdig. Toe vat hy my hina toe, ek kan sien, is so lekker en rooi daar, onderstreep. Toe ek dit lees, so sê hy, ek wil vir jou wys, ek is regverdig. Jy het nou 'n keuse. Jy het 'n keuse om net, toe sê ek, Here, wat is die keuse? Toe sê hy, net om te aanvaar, dat ek jou versoen het. Ek het jou klaar versoen. Jy moet dit net glo, en dis wat hier so staan. Dat in die geloof, wil hy, dit wat Christus kom doen het, om sy regverdigheid te toon in die teenswoordige tyd, so dat hy self regverdig kan wees, en regverdig maak, wie uit die geloof in Jesus is. Hy wil regverdig maak, wie in die geloof in Jesus is. Maar kom ons, julle kan daar aangaan, daar is baie, hoofstuk 4, praat hy van Abraham, wat deur die geloof gekom het, ek scan net so vinnig die deur. So dan praat hy van die erfenis, hoe hy vir Abraham, deur die geloof, het hy gesê, gaan vir jou nageslag gee, en hulle gaan erf. So alles gaan oor, om 'n erfenis te kry, daar is 'n erfenis, om die julle te veel, die vorige preke gepreek het, oor waar ons voorgestel is, in die hemel is om 'n erfenis te verkry. Daar is 'n erfenis wat in die hemel is, wat hy wil hê ons moet hier kry. So as iets waarin ons nog nie beweeg nie, omdat ons nog kinders is, ons drink nog melkies, ons kyk nog na die basiese goed. Maar hy sê, dis tyd geword, dat julle indruk, sodat julle vaste spys kan kry, sodat julle begin jou gewoonte geoefen, deur goed en kwaad van mekaar te onderskei. So daai goed en kwaad van mekaar te onderskei was toe nie net om te sien, okay, ek mag nie dit en dit doen nie. Dit is om te onderskei die twee bome waarvan ons mag eet. Ek moet onderskei, daar's iets, daar's 'n boom wat vrug aan het, wat begeerlik lyk, wat hy daarvan gesê het, toe hy vas vertel van, nee, jy gaan soos God word, toe sien sy, daar staan, daar as julle daar gaan lees aan Genesis, dit sê daar, dit was, sy sien toe dat dit een boom is wat begeerig was om kennis te verkry. So kennis aangaande goed en kwaad. God sê as hulle kennis aangaande goed en kwaad het, is hulle dan nou net soos ons. Hulle kan goed en kwaad ken. So wanneer ons geoefen is om nie van die boom te eet nie, dan onderskei ons van goed en kwaad. Dis nie wanneer ons goed en kwaad goedjies onderskei nie, okay? Want ons weet dit buitendien, ons weet wat is sleg en verkeerd, wat moet ons doen, wat ons nie moet doen nie. Dit gaan oor, moenie na daai boom toe gaan nie, wat staan vir iets, wat ek nou vir julle gaan verduidelik. Gaan na die ander boom toe, die boom van die lewe wat vir Jesus staan. Die boom van kennis van goed en kwaad is die een, as jy van hom eet, dan pleeg jy sonde, en as jy van hom eet, dan gaan jy sterf. So, kennis van goed en kwaad, boom van goed en kwaad, het 'n vrug aan waarvan hulle geëet het, daai vrug het gemaak, dat hulle sien hulle is naak, toe hulle eet, toe verdwyn lig. Want toe kry hulle kennis van iets anderste, wat God ook het. Julle gaan nou sien wat daai kennis is. Ek wil my nou nie vooruit hardloop nie, want dan gaan ek nie al die fondasie goed. Ek sien al, ek is op bladsy 2 en ek in my praat ek met julle en ek is nog op bladsy 1 van my notas wat ek so ek gaan goed uitlos wat ek nie wou doen nie. Ek kan net gou kyk hierso. So hy praat hier met Abraham, die geloof goed wat hy vir hom sê.
Dan sê hy vir hom hoofstuk 5, dat die geloof, die geregtige sê, die geloof lewe, ek kan net kyk of hier so ietsie is belangrik wat ek vir julle moet lees, ja. Kom ons stel het weer daar op van, hy praat daar in hoofstuk 5 vers 7, van nouliks sal iemand vir regverdige sterwe, al daai goeters, vers 9, veel meer sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van sy toren, wat as ons, terwyl ons nog vyandig was, met God versoen is, deur die dood van sy seun. Sien julle, is nie iets wat gaan plaasvind nie, het dit klaar gebeur. Deur die dood van sy seun, so toe sy seun sterf, toe word die mensdom met hom versoen. Ons sal nou die skrif sien wat dit sê. Veel meer sal ons nou, deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. So veel meer gaan ons nou gered word van goed, nou dat ons versoen is. Ons hoef nie die hele tyd te hardloop en sê, o, Here, ek het nou weer iets verkeerd gedoen, vergewe my, want dan beteken dit ek moet weer versoen word. Jy sien, want die ouwe sê, ons het allemaal gesondig, dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God, ons sonde het 'n skeidsmuur tussen ons en God gemaak, dis die ouwe, maar hy het iets kom doen om dit te verander, heeltemal totaal en totaal te verander. En hoekom hy in Hebreërs vir hulle sê, julle het traag geword om te hoor, hulle wou nie die nuwe hoor nie, want hulle was so geoefen in die ou ding. Wat is die ou ding, Bernard? Ek het verkeerd gedoen, ok, as ek verkeerd gedoen, is daar wet wat sê, hoe om van hierdie verkeerde ding wat ek gedoen het, offers te bring. So ek kon 'n duifie bring, ek kon 'n lam bring, ek kon 'n bok bring, ek kon 'n bees bring, het hang af wat ek gedoen het, en dan eenmaal 'n jaar het Aaron ingegaan in die allerheiligste gaan offer, so dat hulle sonde vergewe sou word. Hulle het daai ding geken, die basiese iets. Toe kom Jesus en hy betaal die prys en die kerk staan by die basiese wat hy gedoen het, die offer, maar hulle sien nie dat daar is iets ander kan dit nie. Daar is iets meer as dit. Daar moet nou 'n kerk wees wat iets sou beteken op die aarde, want Jesus het definitief nie gebid, laat die koninkryk kom soos in die hemel, net soos op die aarde, sou take as Adaptus world, en dit het nog nooit gebeur nie. As 'n belofte wat hy vir hulle gegee het, wat hy gesê het, daar sal 'n tyd kom, sê die Here, wat julle nie meer sal sê, ken die Here nie, maar almal sal die Here ken, want my gees, met my gees gaan ek die wette in hulle harte skryf, en dit sal nie meer, almal gaan die Here ken. En ons is nog nie daar nie. Dit beteken, daar moet iets voor het gebeur. Daar moet iets gebeur waar die kerk in volwassenheid is, waar hulle kan regeer, en waar sonde nie meer oor hulle heers nie, en waar hulle skyn, en al hierdie goed. Want onder die ouwe het Moses geskyn. Ek het nou die dag toe luister ek na iemand toe sê, daar is nie 'n manier dat ons gaan skyn soos globes nie. Toe dink ek, ek weet nie wat se Bybel lees jy nie. Maar Moses het geskyn soos 'n globe, ek het weer na dit gaan kyk. Dis 'n preek op sy eie, maar dit sê, dit het soos horings uit hom uitgeskyn, so dit was soos torches, het sy oë het geskyn, dalk uit sy neus, uit sy mond, het daar strale gekom. Dit was so, het hulle dit verstaan, dat daar een of ander ou in die ou tyd een skildery gemaak het met Moses met twee horings, want daai vertaling in die Hebreeus sê, horns of light, like horns, toe die tyd op sy slaap het twee horings gemaak, soos wat die duivel lyk, maar dit was van lig. So dit beteken, daar gaan een skyn wees, dit sê, as ons onder die ouwe Moses geskyn het, omdat hy 40 dae in die teenwoordigheid van God was, nou sê hy, hy is altyd by ons, dit beteken ons is die hele tyd in sy teenwoordigheid, dit beteken wanneer ons iets gaan sien, when we realize who's in us, then he will shine out of us, dit gaan soos worms weer begin lyk, daar gaan iets uit ons skyn, jy gaan draai, jou oog gaan lyk, mense gaan hardloop, ek sê julle nou, dit moet kom, maar ons kan nie in dit instap, terwyl ons in die ouwe vastsit en kindertjies is nie, want ons sal die melktandjies van ons gaan uitval, en ons gaan nie nuwe tande kry, want ons gaan nie eet nie, as jy nie verder eet nie, en jy bou aan bottel drink, dan kom jou permanente tande nie uit nie, jy kan nie die vaste kos eet nie, so hy wil hy ons moet daar naartoe gaan, kom ons lees aan, en nie alleen dit nie, maar ons roem in die Here,
wat ook in God, vers 11 lees ek nou, en nie alleen dit nie, maar ons roem ook in God, deur ons Heer Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het, ons is klaar versoen, dat is goed wat klaarmee gemaakt is, daarom soos, deur een mens sonde in die wereld ingekom het, en deur die sonde die dood, hoe dit ingekom het, geëet van die boom van kennis van goed en kwaad, daar is een link, daar is iets wat jy vandaan gaan sien, daar is iets wat ons vandaan gaan verstaan, wat ons dalk nog nooit gesien het, miskien het iemand anders al daaroor gepraat, ek weet nie, ek weet maar net wat die Here vir my wys, as jy dit weet, glory to God, bless your lovely soul, maar concentreer maar nog steeds en luister hierna. En so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat allemaal gesondig het, want voor die wet was daar al sonde in die wereld, maar sonde word nie toegereken as daar geen wet is nie, baie belangrik. Sonde is nie toegereken as daar nie een wet is nie, wat het hy kom wegvat, die wet, julle gaan nie so dit staan, dat dit so kom wat nie meer sonde is nie, hy het dit weggevat, hy het tot niet gemaakt. Waar kom jy dan, hier staan dit, toch die dood geheers van Adam tot op Moses, ook oor hulle, wat nie gesondig het in die gelijkheid van die oortreding van Adam nie, wat een voorbeeld is van hom wat sou kom, maar dit is met die misdaad nie soos met die genadegawe nie, want as deur die misdaad van die een baie gesterf het, veel meer het die genade van God en die gawe deur die genade van die een mens, Jesus Christus, vir baie oorvloedig geword, en nie soos deur die een wat gesondig het, is die gawe nie. Want die oortreding was uiteen tot veroordeling, maar die genadegawe is uit baie misdade tot vryspraak, want as ten gevolge van die misdaad van die een die dood geheers het deur die een, dit beteken, ouens het gesterf, ons gaan nou nog dood, want die dood heers deur die een wat die sonde gepleeg het, het dood gekom. Veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade, van die gawe, van die geregtigheid ontvang. Veel meer, dit beteken, dit is ongelooflik groot. Want as allemaal gesterf het hierdie een, hoe kan hy ons, hoe kan daar iets groters kom? Die groter is, dat ons het gedink, het was so onrechtvaardig, dat hier die sonde ons allemaal in sonde gedompel is, ons allemaal naak bevind is, omdat ons allemaal ontklee is, en nie meer die heerlijkheid in die lichaam die Here om ons het nie. Nou kom en nou sê hy, weet jy wat, as jy die oorvloed van die genade ontvang, die gawe wat gekom het dier Jesus Christus, wat die gawe is, as jy glo in hom, wat die geregtigheid gebring het, en jy dit net ontvang, veel meer gaan daar iets met jou gebeur. In die lewe heers deur die een Jesus Christus. Nou ek weet nie van jou nie, maar dit voel nog nie vir my ek heers in hierdie lewe nie. Ek dink ek mis nog baie plekke. Daar is plekke waar ek heers, maar ek heers nog nie oral nie. Want as die hemel hier sou kom, dan beteken dit geen siekte, geen armoede, geen haat nie, geen sekere goed nie, dit beteken koninkryk is hier, want daai goed is nie in die koninkryk nie, daai goed is nie in die Here nie, net goed is hier so, nou sê hy net goedheid en gun sy jou vol al die dae van julle lewe, in die huis van die Here. Ja, Benne, ek hoor hierdie goed, maar dis hoekom ons hemel toe gaan, hoor. So, dan moet ons allemaal maar net nou dood gaan, en dan gaan ons nou maar hemel toe. Dan sê ons vir die Here wel, al hierdie goed wat geskryf vir na die dood. Nêrens lees ons hier dat dit vir na die dood, dit sê in hierdie lewe. Wat sê dit? Ontvang. In die lewe heers, deur die een Jesus Christus, na jy gesterf het en hemel toe gegaan het, dit staan hier nie. Dit sê in hierdie lewe, gaan ons heers in Christus Jesus, deur die prys wat hy betaal het, die genade wat hy vir ons gegee het. Dit beteken, as ons nog nie daarby gekom het nie, is omdat ons nog nie volmaak is nie, want hy sê, wanneer die volmaakte gekom het, sal dit wat ten dele is, dit wat ons net nou so sien, en dit wat ons met profetering goed, sal weggaan, ons sal dan in die volheid beweeg. Ons sal alles weet, ons sal nie meer hoef te wonder, okay, wil die Here dit of dit nie, ons gaan hom ken. Daar is een plek waar ons gaan inbeweeg, waar ons meer gaan weet.
Luister hoe dit gekom. Want vers 19 denk ik is ons. Want so is deur die gehoorzaamheid van die een mens baie tot deur die ongehoorzaamheid van die een mens baie tot sondaars gestel is. So sal ook deur die gehoorzaamheid van die een, dis deur Jesus, julle sien so hoofletters, baie tot geregtigheid of regverdig is gestel word. Here, ek kom vandag na u toe en ek as 'n sondaar en ek wil net vir u sê, ag, ek het alweer fout gemaak en al hierdie goed en ons bly by die boom van kennis van goed en kwaad. Maar hy sê, nee. Dit het deur ongehoorsaamheid, deur daai een wat ongehoorsaam was, is jy as sondaar gestel. Onthou julle, ons het gelees, toe ek verlede keer gepreek het oor, hy het ons voorgestel sonder rimpel, sonder haai in Efesiërs en goed, ek gaan vanaand dit net vir julle sê, want ek het die hele preek al oor gehad. So hoe is ons voorgestel? Nie as sondaars nie. As ouens sonder gebrek, sonder rimpel, heilig, sonder gebrek, wat julle onthou dit, nê? Julle weet dis die waarheid, maak net so. Nê, julle verstaan dat julle onthou dit. So nou sê hy, ons word gestel as regverdiges. Waar die wet het daar bygekom, sodat die misdaad meer sou word en waar die sonde meer geword het, het die genade nog meer oorvloedig geword. Sodat soos die sonde geheers het in die dood, so ook die genade kan heers deur die geregtigheid tot die ewige lewe deur Jesus Christus ons Here. Hulle het nie verstaan nie, want hulle sê ook, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dit saam met hom begrawe in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. En dis hierdie nuwe lewe wat ek vir die Here sê, waar is die nuwe lewe? Ons doen al hierdie goed, ons is gedoop. Ons is opgewek. Dis sê hy, ja. Dis net teorie vir jou. Vir baie mense is dit net die teorie. Ek is gedoop. Ek is gesterf saam met Christus, ek lewe nie meer nie, maar Christus lewe in my. Maar wat beteken dit in die praktyk vir ons? Wat moes dit vir ons gedoen het? Dit moes vir ons al klaar in ons gedagte na 'n ander plek toe gevat het. En ek wil vir jou sê, die boom van kennis van goed en kwaad staan lewensgroot voor ons met sy begeerige vrugte. En die oomblik wanneer jy wil gaan in daai nuwe lewe en dan sê die vyand vir jou, kyk hoe lyk hierdie vruggie. Wie nie maar van dit eet nie, en dan begin jy dink oor wat het jy gedoen, of nie gedoen nie. Want die kennis van goed en kwaad, jy het kennis van, hierdie goed is verkeerd, so dis hoekom die wet gekom het, want wat wou God doen? God wou vir die mens wys, weet jy wat, onthou van Adam tot op Moses, was daar nie 'n wet nie, hulle het nog steeds gesterf. Wat was die sonde wat hulle gedoen het? Was niks in die wet nie, in die 10 gebooie wat ons die wet noem, en die ander wette nie. Hulle kon nie, Adam en Eva kon nie egbreuk pleeg nie, maar was nie 'n ander vrou nie, of 'n ander man nie. Hulle het nie gesteel nie, want hulle het alles gehad. Hulle het nie gemoor nie, want het was net hulle twee. Die eerste moord was gepleeg, Kain en Abel. So die sonde is die goed wat ons die hele tyd, jy mag nie egbreek, jy mag nie steel nie, jy mag nie lieg nie, jy mag nie dit nie, jy mag nie dat nie, jy mag nie. Was niks daar nie. Die groot probleem was ongehoorsaamheid. Dit is hoe die sonde ingekom het. As julle reg verstaan en as julle opgelet het wat ek gelees het, sê dit die sonde het in die wêreld gekom deur een se ongehoorsaamheid, want wat was die enigste ding wat die Here vir hulle gesê het, julle mag nie doen nie. Moenie van die boom van kennis van goed en kwaad eet nie. Ek wil nie hê julle moet daai selfde kennis kry as wat ek het nie. En die duiwel kom en sê, nee, julle moet daai kennis kry, julle kan nie sonder daai kennis nie. God weet as julle hierdie kennis het, is julle net soos hy. Toe sien hulle, wow,
Dis begeerig, dis 'n goeie boom om van te eet, om kennis te verkry. En dit is die grootste probleem, daai kennis is nog steeds daar van goed en kwaad, van die boom van die wet. So wat die Here toe doen, toe wys hy vir hulle, kom ek wys vir hoe groot is sonde eintlik. Dit wat julle daai kennis van goed en kwaad, ek gaan nou vir julle 600 wette gee dat julle sien. En toe sien hulle, ons kan dit regtig nie in onsself regkry nie. En toe kom hy en hy skryf dit, en as jy 'n studie gaan maak van Romeine en al daai goed, dan sê hy daar vir ons, as jy net een wetjie breek, het jy die hele wet gebreek. En dan sê dit, geen ou kon ooit die hele wet hou nie. Dus, dit het eintlik niks beteken nie, is eintlik so nutteloos gewees, want het kon niemand regverdig maak nie. Daar is net een wat gekom het, want hy was die een wat gehoorsaam geword het, wat die wet kon vervul het. So, die wet het gekom om nog meer te wys hoe ons die Here sou nodig hê, hoe ons die boom van lewe sou nodig hê. Ons het genoeg kennis van goed en kwaad. So nou sê hy wat geoefen is om te onderskei van watse boom om te eet. Hy is volwasse. Nie onderskei wat goed en kwaad is nie, onderskei van goed en kwaad, maar dit beteken eintlik waarvoor staan dit? En ek gaan dit nou vir julle wys. Jo, hierdie gaan 4 preke word, want ek sien dit is, ons is klaar 'n uur amper besig. Vers 5:21. Ek het daai hele gedeelte kan julle ook. Dit is hierdie is eintlik so mooi. Ons moet aangesien ons dan weet dat die ou mens saam met Christus gekruisig is sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Want hy wat gesterf het is geregverdig van die sonde. Ons het ons dan gesterf toe hy, wanneer het ons gesterf? Toe hy gesterf is, toe is ons regverdig. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Dit beteken, ons sterf nie meer nie, ons lewe nou. Hoekom? Want hy het gesterf, ons lewe saam met hom. Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie. Die dood heers oor hom nie meer nie. Want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterf, maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet julle ook reken, dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here. Laat die sonde dan in julle sterflike liggame nie heers, dat julle aan sy begeerlikheid gehoorsaam sou wees nie. Dan praat hy van die lede wat ons tel tot die sonde en goed, en ons dink, okay, dit is as ons verkeerde goed doen. Sien nou net bietjie, julle moes geluister het, en die sleutels, die goed wat ek vir julle gesê het, is belangrik, ek gaan dit net weer vir julle sê, dat julle kan hoor wat ek hier so sê, want dit is nie goed wat baie maklik is om te hoor nie. So hier sien die twee bome, boom van kennis van goed en kwaad, onderskei waarvoor daai boom staan, en die boom van die lewe. Die boom van kennis van goed en kwaad het toe vat, dat jy sonde doen en dood gaan. As ons gaan in Romeine gaan kyk, dan sien ons, dis die wet wat die sonde nie dood. Sonder die wet sou dan nie sonde gewees het nie, sou jy nie gesterf het nie. Dit staan alles, daar is alle skrifte wat ek vir julle gee, is nie my goed wat ek uit my duim suig nie. Dis skrif, jy kan dit daar gaan lees, dit staan precies net so. So nou kom hy, nou sê hy, okay, so hy het reg gemaak deur Jesus wat gesterf het, so ons het saam met hom gesterf, saam met hom opgestaan, so ons moet nou verander. Ons moet nou nie ons lede stel tot beskikking van hierdie ander nie, van hierdie boom van die kennis van goed en kwaad nie, want dis die ding waarna ons geleef het. Moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense, wat uit die dode lewend geword het
en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God, want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Julle is nie meer nou in daai plek om te eet van die boom van kennis van goed en kwaad nie, julle is nou onder die ander een, die boom van die lewe wat vir geregtigheid staan, vir lewe staan, vir die weg na die ewige lewe toe staan, wat deur genade gekom het. Dan luister hy so, dan sê hy, wat dan, sal ons sonde doen, omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade, nie stellig nie, hy wil nie ons met dit verkeerd verstaan nie. Hoor hy so, die volgende vers 16, baie belangrik, weet julle nie, dat aan wie julle jouself as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorzaam te wees, julle diensknegte van hom, aan wie julle gehoorzaam is nie, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorzaamheid tot die geregtigheid. So, of van die sonde tot die dood, boom van kennis van goed en kwaad, as ek my lede stel tot beskikking, om dit te bedink, wat goed en kwaad is, wat die wettiese voorstaan, wat sê, moenie dit doen nie, moenie dat doen nie, en want het gaan oor alles van self-righteousness. Dit beteken, as ek dit kan recht kry, om nie die goed te doen nie, gaan ek regverdig wees. So as ek die hele tyd denk, okay, ek gaan nou nie hierdie ding doen nie, want dit gaan my nader aan die Here bring, ek gaan nie die ding doen nie, want dit gaan my verder van hier afvat, ek is gefokus op dit, ek eet lekker van die boom van kennis van goed en kwaad, dan sien ek nie, ek eet nie van die boom van die lewe nie, wat hulle weggehou het van, anders sou hulle ewig lewe met daai gedagtes in hulle, dat hulle sou dit kon kry. Want self-righteousness is eintlik pride. So, ek moet ergens stop nou, so wat ek gaan doen, ek gaan net die ding vat, want ek moet julle van hierdie boom net wys wat die duivel met dit te doen het. So die doel van die Here om hierdie verhouding te herstel, dat ons in hierdie tuin weer met hom kan wandel, en by hom kan wees, stuur hy Jesus om het te herstel, en nog steeds gaan die duivel kom om ons weg te hou. So hoe doen hy dit? Deur nog steeds daai boom voor ons te hou, daar is nog steeds daai kennis van goed en kwaad. En ek dink nou, hoekom is dit so? En toe besef ek, wat was die motief van die vijand gewees? Die vijand het by God gewoon in die hemel, en toe het daar dag gekom, dat hy besluit het, hy gaan hom verhef bo God. Dit beteken, God het kennis van goed en kwaad, net God het kennis van goed en kwaad gehad. Want dit is wat daar staan. Hulle het nou soos ons geword, deur goed en kwaad te kan ken. So dit staan vir duisternis, so daar was hierdie duisternis wat daar was, wat God geweet het is daar, dit sê nie hy het gewandel in dit nie, dit sê nie hy is dit nie, dit sê hy het kennis van goed en kwaad, dis wat om God maak. Die duivel het geweet, as hy soos God wil word, het hy kennis van goed en kwaad, so wat wil hy doen, hy wil hom verhoog bo God, dit beteken hy wou die koning word van die kennis van goed en kwaad, so hy dan geken het. Kwaad, so die een is goed, wie God is, die ander een is kwaad, waarvoor die duivel nou staan. Die oomblik toe hy hom wil verhef, wat pride is, wat beteken, ek gaan nie meer God nodig hê om te lewe nie, want onthou daar was die boom van die lewe, die boom van die lewe het vir hulle lewe gegee, dit het gesê dat hulle kan ewig lewe, as julle verstaan daar, die Here gesê, hou hulle weg van die boom, sê die engel daar, anders gaan hulle vir ewig lewe met die kennis binnen hulle. So God wou die kennis van kwaad uithaal, hy wou die duisternis uithaal, hy wou dit wat ons na sonde toe gevat het, wou hy eers uithaal, voordat hy weer vir ons lewe gee, anders te lewe ons vir ewig met hierdie ding, van ons kan in onsself goeders verkry. Want hy het alles gehad, hy het alles vir in die tuin gegee, hy het nie nodig gehad om van die ander boom te eet nie, maar die duivel sê nie, jylle is nie soos God nie, jylle gaan soos hy word van jylle van het eet. En dit is, hy het geweet, die oomblik, want dis wat ek glo wat met hom gebeur het, die oomblik toe hy hom verhef bo God, toe sê die Here vir hom, laat jy gaan,
en toe val hy in die duisternis dit, die ander deel, en hy word daai kwaad duisternis, dit wat die slegste sleg was, het hy geword, waarvoor daai boom gestaan het, die een deel van daai boom, daai kwaad, en hy kom en hy wil, het geweet, dit het die lig weggevat, want op daai was die engel, wat ook lig het. Dit beteken, hy was bekleed met heerlikheid, toe hy val, toe word hy duisternis. En hy staan vir dood, hy staan vir alles wat sou gebeur, wanneer ons val. En die jaloesie wat daar is, want dit is die werke van die vlees, die werke van die wet volgens Galasiërs, is een van dit, is mos pride, jaloesie, al die goed wat die vijand voorstaan, wat ek glo hy gehad het teenoor Adam en Eva, en dis hoekom hy hulle gedryf het en gesê, eet van hierdie boom, dat julle soos God word, dat as julle daarvan eet, gaan julle soos hy lyk, toe verdwyn die lig, God sê, hulle is nou soos ons, maar ek ons wou nie gehad het, laat hulle lewe ook hê, en hierdie hele ding van kwaad, van duisternis in hulle hê nie, ons moet van dit ontsla raak, wat die duivel hulle mee gekorrup het, wat maak dat hulle gaan doodgaan, so ek gaan een saad stuur, wat dit, wat die vijand ingebring het, sal vermorsel, en daai hele ding is moeilik vir mense om te verstaan, dis hoekom Melchisedek ook al daar in Genesis was, in die priesterskap van Melchisedek, want daar was een nieuwe weg wat sou kom, die tuin, die paradijs, die hemelse gaan vir die mense toe, vir dit wat die vijand kom doen het. Ek het nou daai net gesit, want ek wil julle nie daar los, net so in die lig nie, ek wou daai deeltjie van wat, wat ek glo die vijand kom doen het, in die tuin, omhoog, omdat hy hoogmoedig was, wat beteken, ek kan in myself iets doen, so die wet staan vir, as ek hierdie goed in myself kan verrig, sal ek regverdig wees, maar genade en Christus kom, en hy sê, nee, ek gaan die werk vir jou doen, ek gaan dit vir jou bewerkstellig, as jy my aanvaar, dan gaan jy kan regkom, want jy kan nie in jouself hierdie geestelike ding doen, jy kan nie in jouself, gaan jy nooit regverdig word nie, nie as Adam kan dit doen nie, hy het geval, toe kennis van goed en kwaad voor hom gesit word, niemand kan dit doen nie, ek gaan as een saad kom, en dit vir jou doen, en wanneer ons na daai goed toe gaan, dan gaan dit ons in die dimensie sit, van verhouding terug, wat die vader ons wil hê, wat eintlik die boodskap oorgaan, so hier is net een fondatie, en ek gaan nie so stop, en as ons volgende keer aangaan, gaan ek daar, ek dink het gaan nog so 3-4 keer, gaan ons daar oor praat, om by die volle story uit te kom, so, ons sluit daar so af, vir hierdie deel van, hierdie boodskap, Amen.